sy daar sy manne. Manne, kon net 'n bietjie met julle deel oor jakkalsjag. Onderwerp wat ek wil gesels is oor hoe jy standplek te kies. Ek dink dis een van jou belangrikste dinge van jakkalsjag is om die regte standplek te kies. So dat jy die jakkals sien voor hy jou sien. So ek dink die heel belangrikste ding is jy moet kyk hoe jou wind loop. So in die geval kom die wind van die kant af. So ek sal altyd probeer soek die wind in my gesig en die roeper sê so 45 grade weg. So die jakkals kom altyd onder jou. Hy kom altyd onder sy prooi se wind in en dat hy dan nie op jou afkom nie. So net 'n wenk vir beginners. Hou ons blad dop.